Goeiemôre, Boetie. Sê hallo vir die kinders. Molweni bantwana. Wat leer ons vandag? Mkhulu, mncinci. O, ons leer hoe om groot en klein te gebruik om sekere diere te beskryf. Is julle reg? Nou, wat is die woord vir groot in isiXhosa? En wat is die woord vir klein in isiXhosa? Die woord vir groot, nkulu. Die woord vir klein, ncinci. Nou, om te sê groot olifant, sê ons indlovu enkulu. En om te sê klein olifant, sê ons indlovu encinci. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. So, indlovu beteken olifant en nkulu is die woord vir groot. Maar ons moet hierdie e bysit sodat dit word enkulu. Indlovu enkulu. So ons sê eintlik olifant wat groot is. So groot kameelperd is indlulamti enkulu. En klein kameelperd is indlulamti encinci. Groot leeu is ingonyama enkulu. En klein leeu is ingonyama encinci. En nou kan jy groot en klein gebruik om sekere diere te beskryf. Totsiens, Boetie. Totsiens julle. Sien julle volgende keer.